Pip leer allerhande dinge en dit maak hom nog 'n bietjie slimmer. Reis ons feite, verken die wêreld buite. Vra en antwoord, maatjies, kom ons luister. Goed, Pip, kom ons kyk. 1, 2 voeltjies. 1 vark. Onthou nou, 2 voeltjies. 1, 2 perde. Ag, hoeveel voeltjies nou weer? Ag nee, Pip, nou moet ons van voor af begin. 1. Hallo Millie. Hallo Silly, waarmee is julle besig? Ag Millie, ek en Pip sukkel vreeslik. Ag nee, sies tog. Waarmee sukkel julle dan? Ek en Pip gaan later by ons maatjie Tilly gaan speel met ons blokkies en al ons diere. Sy het vir my 'n WhatsApp gestuur en gevra ek moet vir haar laat weet hoeveel blokkies ons het en hoeveel diere ons van elke soort het. Maar dis baie moeite om te tel en Pip vergeet heeltyd hoeveel ons getel het. Ai ai ai. Ek wonder of ek en die maatjies julle dalk kan help om 'n plan te maak. Dink jy regtig jy kan aan 'n plan dink, Millie? En die maatjies ook. Maatjies, sal julle help? Dan dink ons aan 'n blink plan sodat Silly en Pip weet hoeveel speelgoed hulle het. Dankie maatjies, en ek sal help om aan 'n plan te dink om vir Tilly te sê hoeveel blokkies, hoeveel perde, hoeveel voeltjies en hoeveel varke jy gaan bring. Ag, baie dankie maatjies. Dankie Millie. Millie, jy dink altyd aan sulke goeie planne. Watter plan gaan jy vandag aan dink, Millie? Ek dink ons moet heel eerste al die speelgoed mooi sorteer. O ja, ek het in alfabetland geleer hoe om die speelgoed te sorteer. Moet ons dalk al die speelgoed in groepies bymekaar sit? Kom ons doen dit. Kom ons begin by die blokkies. Goed. Daar sy. Dan sit ek die perde mooi bymekaar. En die voeltjies. En dan die vark. Goed. Nou het ons iets nodig waarop ons kan teken. O, Millie, ek het 'n swart bord en kruit hier in die boekrak. Dit sal perfek wees. Fantasties. Goed. Silly, nou moet ons 5 dwarslyne trek. Goed, maatjies, tel asseblief saam met my. Gereed? Hier gaan ons. 1, 2, 3, 4, 5. Mooi skoot, Silly. Sal jy nou vir ons 3 regoplyne trek? Goed. Maatjies, kom ons tel weer saam. 1, 2, 3. Daar sy. Nou kom die lekkerste gedeelte. Ons moet hier 'n prentjie van 'n blokkie teken. Goed, kom ons teken die blokkie. Daar sy. Nou 'n prentjie van 'n voeltjie. OK. Daarso is sy bekkie en sy oogie. Dan 'n prentjie van 'n perd. Goed. Daar is hy. Sy snoet, sy oogies, sy oortjies en sy hare. Uitsa. En dan 'n prentjie van 'n vark. Dis 'n lekker enetjie, want hy het so 'n ronde snoet en sy oortjies. Daar sy. Millie, dit lyk nou baie oulik, maar hoe gaan dit vir ons help om te weet hoeveel perde, varke, blokkies en voeltjies ons het? Kom ek wys jou. Maatjies, tel gou saam met my hoeveel blokkies Silly en Pip het. 1, 2, 3, 4, 5 blokkies. Net so. Nou maak ons 5 kolletjies. hakkietjies bokant die blokkie. Okay. 1 2 3 4 5. Net so. Ha, en nou tel ons die voeltjies, né? Nee? Net so, Silly. Goed. 1 2. Daar sy. Nou maak jy vir ons twee kolletjies. 1 2. En dan sal ek vir ons die perde tel, Millie. Dis reg. 1 2. Ek maak sommer twee kolletjies. En laaste is ons by die vark. Hoeveel varke is daar? Net een ou varkie. Een kolletjie vir hom. Daar sy. Sjoe, Millie, ek en Pip verstaan nou. Ons kan nou sommer maklik sien. Ons het 5 blokkies, 2 voeltjies, 2 perde en 1 varkie. Net so, Silly. Nou kan jy 'n foto van die grafiek neem en dit vir Tilly stuur. Dan weet sy ook hoeveel van elke speelding jy het. Maar is dit wat 'n mens hierdie noem? 'n 'n Grafiek. Dis reg. Ons het 'n grafiek gemaak. Ek en Pip word sommer baie slim. Kyk, ons maak al grafieke. En wil julle dalk ietsie mooi maak saam met die maatjies? O, oh, baie graag. Ons gaan 'n prentjie maak van geboue in 'n stad. Jy benodig 'n karton, verskillende kleure papier, 'n skêr, 'n potlood en 'n pen of 'n koutjiepen. Eers moet jy verskillende groottes reghoeke op die papier teken. Maak seker om langes en kortes te teken. Knip die reghoeke uit. Plak die reghoeke op die karton. Dis jou hoë geboue, soos woonstelle of kantore. Gebruik nou die pen of koutjiepen om klein vierkante en reghoeke op die groot reghoeke te teken. Dis die geboue se vensters. Jy kan ook mense in die geboue teken. Dis baie mooi, Millie. Ek gaan sommer hierdie saamneem na Tilly toe. En ek dink Tilly gaan baie daarvan hou. Maar kom ons sien net gou eers tata vir die maatjies. Tata maatjies!